dankie vir die adventstyd, waar ons weer kan gaan besin en dink oor dit wat ons reeds ontvang het, dit wat ons steeds uit u hand in liefde ontvang, en dat ons ook met een verwachting en een verlange kan voeren toe kyk. As ons dan so saam is in die diens, dan wil ons bid dat u asseblief deur die Heilige Gees ons sal lei, en dat niks sal tussen ons sal staan en die hoor van u woord nie. Mag u wonderlike naam geëer en verheerlik word in Jesus' naam. Amen. Elke een behoort te vier, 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 Jesus is. Elke een behoort te sing, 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 elke een behoort te sing. Sing vir die Here 'n danklied. Sing tot eer van ons God. Hy oordek die hemel met wolke. Hy voorsien reën op die aarde en laat gras op die bergland uitspruit. Vriende, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Vriende, ons verontmoedigende gedeelte is daar uit Romeine 12 vers 9 tot 10. Die liefde moet opreg wees, verafskie wat sleg is en hou vas aan wat goed is, betoon hartelike broederliefde teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld, bewys ook eerbied aan mekaar. So kom ons sê, elke een is belangrik en elke een moet met respek en deernis en eerbied hanteer word. Nou dit word vertel dan nou van koning Leo, wat op een stadium het hy nou vir hom ambtenare aangestel in sy koninklike hof. En hy het eerstens die cheetah aangestel, want die cheetah kan verskriklik vinnig hardloop en hy is ook baie dapper en hy stel hom toe aan as die minister van verdediging. En daarna stel hy toe nou die olifant aan, want hierdie spesifieke olifant was 'n baie wyse olifant en hy kon onderskei waarop dinge aankom en hy het so iemand in sy parlement nodig. En so het die koning Leo nou gegaan deur die diere en al die spesies het hy na gekyk na die bestes wat hy in die koninklike hof kon gebruik. Nou ek onthou toe ons nog jeugkampe aangebied het en ek was ook by skoolverlatingskampe betrokke, dan was daar groot groepe jong mense en dan het ons van die leiertjies gedeel vir bepaalde doeleindes het gesê, okay, kies nou vir julle span. Maar dan kies die een en dan die volgende en so moes hulle weer allemaal werk. En in die eerste ding wat hulle gedoen het, is hulle het al die rugby spelers gekies, en al die atlete, en al die tennisspelers, en al die goeie sportmanne, en uiteindelik, dan het daar nou klompie oorgeblei, en dis nou wat hulle noem die nerds, die slim mense, in die akademie, en in die wiskunde, en die kunstige mense, en natuurlik, hulle moes ook gekies word, maar kan jy nou dink, hoe voel die kind en jong mens? Want hy is nou nie populair nie, hy word nie eerste gekies nie, hy is nou heel agter in die ry. En so met koning Leo se verkiesing het dit nou half ook so gegaan. So op die ou end toe bly nou oor die haas, die skilpad en die donkie. En wat dit nou baie erg maak is dat die ander diere vir hulle lag. En toe sê die zebra nou baie vermakerig. Die skilpad is so treurig. Hy vat ure lank om 1 meter te beweeg. Hy sê, en die donkie is dom soos grond en onaansienlik en hy het 'n verskriklike geluid, geen mens kan het hanteer nie. Wat soek jy met so iemand in die koninklike hof en dan lag hulle weer. En dan het koning Leo baie streng opgetree en hy het die diere aangespreek. En hy het gesê, elke dier het sterkpunte en hy het gawes. En hulle moet leer om mekaar te respekteer en die goeie mekaar raak te sien. Hy sê hy gaan die haas aanstel as sy boodskapper. Want die cheetah is vinnig, maar die haas is ook vinnig.
en hy kan heen en weer oor bosse en dinge beweeg. Hy sal boodskappe baie vinnig aandra. Hy sê die skulpad is 'n diertjie wat homself lekker kamoufleer. En daarom gaan hy hom by die grensposte gebruik, waar hy homself kan kamoufleer en kan sien van al hierdie onwettige goeders wat daar by die grens plaasvind, sodat hulle dit kan aanspreek. Hy sê die donkie het 'n verskriklike harde stem, dis byna soos 'n beel, en hy gaan hom aansteel as sy beeldraer, as het ware, met sy stem moet hy soos 'n beel optree, en hy moet waarsku as daar gevaar is, aan die ander kant moet hy aankondig as daar iets goeds is. Hy sê ons allemaal moet mekaar respekteer. Is dit nie wat die Here God ook vir ons wil hê nie? Kyk die Here God nie anders na mense as wat mense soms na mekaar kyk, mense wat uit die hoogte na mekaar kyk en mense wat oor allemaal alles te sê het, wat nie noodwendig vriendelik en deernisvol is nie, het ons verootmoedigingsgedeelte nie gesê, betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar, bewys eerbied aan mekaar, wees mekaar daarin tot voorbeeld. Het Paulus nie geskrywe aan die gemeente van Filippi, en dan sê, maak my blydskap volkome, deur eensgesind te wees, een in liefde, een van hart, een in strewe, moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander een hoër ag as homself. Julle moet nie elkeen aan sy eie belange dink nie, staan daar geskrywe, maar ook aan die van 'n ander, en dan staan daar, dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Is dit dan nie duidelike taal, hoe ons as gelowiges saam op pad moet wees nie, hoe ons na mekaar moet kyk met deernis en liefde, eerbied en respek. Vriende, jy kan so sit, ek gaan vir jy die geloofsbelydenis voorhou, dit is so 'n verwerking vanuit die belydenis van Nisea. Jy sal onthou, ons het 3 ekumeniese belydenisse, waarvan die een van Nisea dan nou die een is. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge. Ons glo in een Here Jesus Christus, die enige gebore seun van God, deur wie alle dinge ontstaan het. Ons glo in die Heilige Gees, die Heer wat aan ons die lewe gee. Amen. Vriende, ons skriflesing kom uit Spreuke 30, en in my Bybel is dit op bladsy 614, Spreuke 30. Ons gaan 'n kort gedeeltetjie lees van vers 24 tot en met vers 28. Voor ons dat die gedeelte lees, raak ons egter 'n bietjie stil. Drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, baie, baie dankie dat U hier is, deur die Gees, deur die Woord, Here, dat U vir ons ook lei en bystaan en versorg, dat U 'n Vader is wat vir ons inniglik lief het, groot mense, jong mense en kinders, ook ou mense. U dra ons belange op U Vaderhart, en dankie dat ons daarvan verseker kan wees. Here, ons dink aan al die jong mense en kinders in hierdie tyd, wat dinge in Suid-Afrika so deur mekaar geraak het met COVID en so baie meer dinge, en waar daar eksamens is wat baie druk plaas. Ons pleit dat U vir elke jong mens en elke kind op 'n besondere manier sal lei, naby aan U sal hou en sal help om nie te huiwer, om te staan vir wat waar en goed en reg is in die lig van U woord nie. Om hulle lewens te geniet as kinders en jong mense, maar dit geniet binne die raamwerk wat U daarvoor gee. Want ons is eers vry in U teenwoordigheid. Ons bid vandag vir al die ouers, dwars deur die land, Here, dat U asseblief sal lei met wysheid. Ons kom bely as ons kyk na die wêreld om ons en ons hoor die verhale, dan hoor ons van soveel stikkendheid in gesinslewens.
dat ma en pa met mekaar oorhoops is, of dat dan nog net een in die huis teenwoordig is, dat daar wanverhoudingen is tussen ouders en kinders, dat daar dikwijls disrespect is als gevolg van gedrag en woorden en optreden, en dat daar soveel seer in harte sit. Heere, mens raak skoon ontsteld as jy net hoor wat in hierdie land, in mense en in kinderse lewe gebeur, dat hulle so blootgestel is, so te nagekom word, en uiteindelik dan ook verhard en hard word binnen en buiten optrede. Ons kom pleit, Heere, dat werkelijk waar mense sal verstaan dat hulle kinders sal lief hê en koester, maar dat die gemeente dit ook sal verstaan, dat die kinders wat deel is van die gemeente is ook ons allemaal se verantwoordelijkheid om saam te loop, om handen te vat, om te koester, om te vertroos, om by te staan, om te bemoedig, om te leer en te onderrig. En dank je Heere dat U vir ons dwars deur die jaar gebring het onder sulke vreemde omstandighede tot waar ons nou is, en dat ons ook kan opkyk na U vir die toekomst wat voor lê. Ons bid ook Heere vir die leiers van die gemeente om besondere insig en wysheid. En ons dink aan Dominee John en sy vrou wat uiteindelik hierdie keuse moet maak, wat na U stem moet luister en moet vir hulle self uitmaak wat hoor hulle is dit wat U vir hulle sê, sodat hulle ook die antwoord kan gee wat voor U die aanneemlike is. Ons bid Heere vir die gemeente se toekomst en se wees, dat U ons geplaas het hier in die midde van Klawer en in die omgewing, en dat ons raak sien wat U vir ons as ons roeping ag. Hoe ons hier juis in hierdie tye waar ons nie die antwoorde het vir alles nie, steeds 'n verskil moet maak. Boven alles, Heere, U ken ons persoonlik en U ken die diepte van ons eie seer en die dinge wat ons in ons harte en denke beleef, en ons pleit dat elkeen wat gaan deur seer op hierdie stadium, dat die asseblief sal vertroos. As iemand een geliefde verloor het, dat die asseblief die hand op die persoon sal hou. En as een paar mense, Heere, wat gaan deur prosedures of bezig is om te herstel, en dit op zichzelf het ook een groot effect op hulle persoonlike lewe, en ons pleit, Heere, dat U vir hulle sal help om moedig te hou en kop te hou en U te vertrou ook met die proces van herstel. Dierbare Vader, en in die adventstijd kom kyk ons op na U en bid dat U deur die Gees vir ons sal help om weer lekker tot stilstand te kom by die eindelike betekenis van hierdie tyd, en dat ons mag verinnig in ons verhouding met U. Seën ook asseblief die land en die groter wêreld rondom ons, en wil U leiers seën met integriteit, eerbaarheid, opregtheid en wysheid. In Jesus naam. Amen. Vriende, dit is nou Spreuke 30 van vers 24. Daar is vier goed in die wêreld wat klein is, maar buitengewone wysheid het. Mure is die sterk nie, toch sit hulle in die somer vir hulle kos weg. Daar sê sit nie veel krag nie, en toch maak hulle hulle teen die tuis, teen die kraanse. Springkane het nie 'n koning nie, en trog trek die hele swerm in formasie. 'N geitjie kan jy met die hand vang, en toch kry jy hom in koninklike paleis. En net as so ver mag die Here die oordenking seën. Ons sing eers, ek is bly, ek ken vir Jesus. Om voor band te wees, kinders van
Geagte vrienden in die Heer Jesus Christus, jy sal onself weet, as jy so bykie die Nieuwe Testament lees, dan sal jy sien, Jesus het baie keer sommer beelde uit die natuur geneem of uit die omgeving, om ietsie te verduidelik, om een punt te maak, dat mense dit as het ware makkeliker kan verstaan. So ons kan as het ware sê, dat die stem van God, en die sigbaarheid van God, is in die skepping ook teenwoordig. Mits ons bereid is om fyn te luister, fyn te onderskei en fyn na te dink. Maar ongelukkig baie van ons as mense, ons soek God in die groewe dinge, in die majestueuse berge, in die besondere sonsondergange, in enorme bome, en ons stap baie keer verby by die klein dingetjies, en ons dink nie daaroor na nie. En baie keer, as daar nou nie iets groots gebeur nie, iets glamorous gebeur nie, of daar is nie iets opspraakwekkend nie, dan is daar selfs mense wat sê, wel, dan is daar seker nou nie 'n God nie. Of dalk het die Here van ons vergeet, dalk sien nie die raak wat ons van ons word, soos wat die Jode gesê het, en ons hoor het in Jesaja 40 nie. Maar hier in die boek Spreuke, kom die Spreuke digter, en hy vat ons na vier dingetjies, of vier goed wat dan nou klein is, en hy wil as het ware hê, dat ons met een nieuwe intensiteit, na hierdie vier items kyk, hierdie vier diertjies en insekte, en dat ons daaroor nadink op een nieuwe manier en vir onsself vra, maar wat sê die Here God vir ons deur hierdie vier nietige klein diertjies en insekte? Nou die eerste is natuurlik mos nou die mure. So op sommige wyse sou ons kon sê dat die mure wys daarin dat hulle hulle tyd reg gebruik en dat hulle voorberei wanneer hulle moet. Maar is dit nou nie een van ons groot frustraties op hierdie stadium nie? Dis asof hier na die winter het al wat een mier is wakker geword en vergeet nou net een paar broodkrummels op een bakkie of iets soetigheid in jou huis en as jy weer daar terugkom is het net mieren en op die erf tussen die plaveiselsteene en in die tuin en in die hoeke van die huise waar daar barste is, daar sien jy die mieren beweeg en as het nie lang nie, dan koop mense die bytstations en die doom en die bygon en dan moet die mieren aangespreek word, want wie wil nou mieren in jou kos hê as jy nou vanmiddag gaan eet? So van ons menselike kant, ons sien onsself as die kroon van Godse skepping, so ons is baie groter en sterker en wyser en ons kan beplan, ons kan kreatief wees. Ons is baie wyser as die diere rondom ons en as ons nou nie mooi oplet en ons stap in die tuin en daar is een paaikie van mure en jy trap daarop, dan trap jy sommer een paar honderd van hulle met een skoot dood. So mens wil half uitroep en sê, wat kan hierdie ou klein dingetjie ons toch nou leer? Watter wysheid is nou by hulle te vind? Maar nou sê die Bybel vir ons, hulle is die sterkie, toch sit hulle vir hulle kos in die somer weg. So die Bybel sê, in die tydperk waarin hulle kan voorsiening maak daar in Palestina, vir die tydperk wat kom, die wintertyd, werk hulle en hulle versamel die kos en hulle bere dit. Iemand sê, mens moet oplet dat nie alle mure op dieselfde manier funksioneer nie, daar is ook van hulle wat hiberneer, en wat hy dan waarneem is dat die wat hiberneer, nou nie noodwendig in Palestina nie, maar in ander gedeeltes, dat hulle meer voedsel inneem, sê hy, in die somer, sodat hulle in lichamelik in 'n beter kondisie is om deur die winter te gaan. As ons nou so blaai na Spreuke 6 toe, dan hoor ons die luiaard word opgeroep om na die mure toe te gaan en by hulle wysheid te gaan leer. Nou, een luiaard is daai een wat nie kan wag vir Vrydag nie, sodat hy die hele naweek kan lê en niks doen nie. Hy kan nie wag dat die dag sy werk klaar kry nie, en daar by die werk doen nie, ook hy eindelijk sy werk nie. En hy wil net sit voor die internet en die televisie om hom bezig te hou met die illusie van werk. En dis nou die lid wat moet gaan kyk na die mure, want die mure in Palestina sê hulle werk tot 16 tot 18 ure per dag in die somertyd om daai kos by mekaar te maak. Ons kan in 'n sekere sin sê, wel, daar is mos nou 'n struktuur binnen die kolonie van die mure se privaat lewe, maar eintlik elke mure, elke werker weet precies wat hy moet doen en hy doen dit met oorgawe met alles in hom.
In die Matteus evangelie vertel Jesus vir ons die verhaal van 5 wijze meisies en 5 dwaze meisies. En hulle was bruidsmeisies, hulle het vir die bruidegom gewaag, en daai tyd die bruidegom met sy vriende sou nou kom naar die bruidse huis toe, en dit het gewoonlik in die aand en in die nagte plaasgevind, so hulle moes toegerus wees met die lampies moes brandende wees, en hier ken die story, die 5ste lampies het uitgegaan, en hulle was nie gereed nie. En die feestmaal, die deur is gesluit en hulle kon nie ingaan nie. So wat sê dit nou vir ons vandag? Eerstens, ons het nou die geleentheid, met die tyd wat ons nou ontvang het, met die gleef waarin God vir my en jou gee om te leef, om alles in te sit, om die beste ek en jy te wees. As ek nou op 'n skoolbank sit, dan geniet ek die sport en ek leer wat ek daar kan leer. Maar as ek in die klas sit, dan luister ek naar die akademiese dinge en ek probeer my so goed moontlik voorberei vir die lewe. As ek 'n student by die universiteit is, dan sit ek daar alles in. As ek by die technikon is, sit ek daar alles in. As ek in 'n beroep is waar ek in diensopleiding kry, dan probeer ek dit die beste maak sodat ek die beste werker in daai facet kan wees. En dan in dieselfde sin, ons as Christene het nou hierdie geleef van ons lewe, sodat ons die evangelie van Jesus kan bring en lig en sout vir die wêreld moet wees, en ons moet dit doen met volle passie, entoesiasme en intensie. Die tweede dingetjie is, ons het nou die tyd om mekaar lief te hê, te koester, vir mekaar om te gee, 'n pad saam te loop. Een partykeer gaan het nou regtig nie te lekker tussen mense nie. En dis nie noodwendig mense buitekant die kerk en buitekant die geloof nie. Dis beteken die mense binnen die kerk en binnen die geloof. En in Afrika kry een mens dat die een ou nou een ou se hoender doodgery en dan vergewe die ou om nie, dan ry daai ou weer die ander ou se bok of se bees dood en dan begin 'n vee te ontstaan en dan word dit al hoe erger en jare later loop die mense nog met haat en agressie en bitterheid. Dan kyk wat gebeur in Suid-Afrika. Gedurig word die haat saamgesleep oor die verlede. Het die Here dan nie gesê, as ons nie mekaar vergewe nie, dan word ons ook nie vergewe nie? So ons het nou die tyd, as daar iets is wat tussen ons en mense nie lekker is, die sorteer dit uit, gebruik die geleentheid om verootmoedigend te lewe, om tot mekaar toe te tree. Jesus sê, as jy jou gawe na die altaar toe bring, los die gawe, as jy weet iemand het iets teen jou, gaan en gemaak die saak met die persoon reg in, so verre dit van jou afhang. Paulus sê vir die Christen in Rome, leef in vrede met alle mense in so verre dit moontlik is. Ons het nou die tyd om mekaar lief te hê, om jou lewensmaat lief te hê, om jou kinders lief te hê, om verskoning te vra, om vergifnis te bied. En dan natuurlik die derde aspek hier is, ons het nou die tyd vir voorbereiding vir die ewige lewe. Vriende, mense dink baie keer mos, daar is baie tyd oor. Ek is eenmaal jong, ek moet alles geniet wat oop en toe gaan. Ek hoef toch nou nie so getrou by 'n gemeente of in aanbiddingsgeleenthede te wees nie. Ek moet die lewe ontdek. As ek nou eendag oud is, tweede beroerte gehad het en pensioen kry, dan sal ek ernstig daaroor wees om my in die Here toe te wy. Maar as ek nie nou die geleentheid gebruik nie en ek kom te sterwe, is my kans vir ewig verby. As Jesus kom, is dit verby. Daar is nie nog 1000 jaar waarin ek kan gaan om alles wat ek hier reg gedoen het, hier nou gou uit te sorteer nie. Dit is verby. Petrus praat oor mense wat gespot het met die wederkoms van die Here en dan wys hy vir hulle, maar in die tyd van Noag het daai oordeel plaasgevind net soos hulle dit in die toekoms wees. Hy sê die feit dat God nog nie die wederkoms laat plaasvind nie, is nie omdat God nie sy woord gaan hou nie. Hy sê 1000 jaar by God is soos 1 dag en andersom, maar hy sê God wil hê dat ons gered word. Hy doen het om ons ontwil. En hy sê, buitendien as ons hierdie verwagting het van die wederkoms van die Here, hoe danig moet ons lewe dan nie wees nie? Onberispelik en vlekkeloos. Ons het nou die tyd om ons voor te berei vir die ewige lewe. Hoe ons elke dag leef, hoe ons praat, hoe ons optree, het alles daarmee te doen.
Die mure het die kans in die somer gebruik. Wil ons nou sê dat ons wat dan nou so die kroon van die skepping is, so dof is dat ons dit nie kan verstaan nie. En dat ons die geleentheid om gereed te wees, laat verby gaan. Is jy gereed om Jesus te ontmoet, as hy nou so kom? Die tweede diertjie, waarna ons nou verwys word, is mos nou die dassies. Nou die dassies se wysheid lê veral in die feit, dat hulle is nou ook maar broos, en hulle gaan kruip weg by wat sterk is. Nou, jy weet nou al by die tyd, ek het in Leipoldwil groot geword, graafwater skool gegaan, en die soort van ding. Maar daar in Leipoldwil se wêreld is baie klipkoppies, en daar is twee berge, en naweek na naweek het ek gaan dassies skiet, en dan kon ek nou die dassies verkoop, want daar is mense wat het geëet het, en had ek een sak geldje gekry, en andere het nou weer gebruik gemaakt van honde en stokke, en het hulle daarmee gaan jag. So die dassies is brood, maar hulle moet ook eet. En dan eet hulle mos nou kruie, bossies en sulke goeders, en dat hulle altyd een skild wag wat dophou en wat sal waarsku as daar gevaar is, en dan laat spaander hulle na die klipkoppies en die skere toe, en daar kruip hulle weg, en hulle ou voetjies is mos nou lekker voorberei om teen die kraanse op te hardloop. Ek en jy is broos, maar weet die mense wil dit nie erken nie. Paulus sê, ons is erdekruike wat makkelijk breek. En hy bedoel het nou net in een fysische sin nie. Natuurlijk, ek kan van my fiets afval en my arm breek. Ek kan in een motorongeluk kom. Ek kan een of ander siekte kry van hierdie tyd. Maar mense loop dikwels met diep innerlijke verwonding en seer vir baie jare. En denk maar as twee mense pad saam geloop het en die levensmaat val weg, wat ontzaglike stuk seer sit in die diepste wese. En weet jy hoe mense met mekaar praat en mekaar afbreek, hoeveel verwondering vind plaas in die lewe van kinders en jong mense. Hierdie skrifwoord kom sê vir ons, ons moet verstaan, ons is erdekruike wat makkelijk breek. As die erdekruik afval, is hy in honderde stikkies. Ons krag lê by die Here. Dis ons skuilplek. Paulus vertel van swaar kry in hulle lewe, hoe hulle vervolg is, hoe hulle in die tronke geland het, hoe hulle skipbreek gelei het, hoe hulle met stokke aangerand is en geslaan is, hoe hulle soms kos gehad het, hoe hulle soms honger gelei het, hoe hulle koud gekry het, nagte sonder slaap deurgemaak het, dan sê ek is tot alles in staat, die Christus wat vir my krag gee. Dawid sê, die Here is my rots, my skuilplek, my redder, my rots, my God by wie ek skuil, my skild, my sterk verlosser, my God omgord my met krag. Meer as een tekst sê, God is ons rots. Vriende, natuurlijk kan het gebeur dat ek by een gewone fysische rots moet gaan wegkruip teen die stormwind of teen weer en so 'n bietjie oorhang oor my soek. Maar die absolute plek waar ek en jy veilig is, is by die Here God, die almagtige God, die Heer van die leerskare. Nou die derde een waarna ons verwys word, is mos nou springkane. Ai, en wat is daar nou goed omtrent te springkaan? Wat ons van die springkane verneem is van die vernietigende kracht van springkane. Nou sê die Bybel, die springkane het nie een koning nie, toch trek hulle informatie. Mens kan amper dink aan een weermacht. Allemaal is een gelid, allemaal is op pak na die selle doelwit toe. En juist omdat hulle dit so doen, daarom is uiteindelik die effect so groot. So as een springkan plaag nou op pad is, en hulle gaan sak neer op een land, of bekoringland, of wat het ook al is, daar bly niks oor. In die Bybelse tye is hulle baie keer as een plaag gesien, want sekere gedeeltes is hulle so gestroop, dat die mense in die grootste hongersnood daarna verkeer het. Nou wat op aarde kan ons nou by hulle leer? Om saam te werk, om eensgesind te wees. Jesus bid vir sy kinders, op daai stadium hulle wat geleef het, maar ook hulle wat in die toekomst sou kom, om eenheid, want in daardie eensgesindheid en eenheid is daar krag.
Vrede, die Heere God het aan ons as gelowiges bepaalde talente, vermoëns, gawes gegee, sodat ons het kan gebruik om vir onsself te sorg, maar dat ons ook binnen die lichaam van Jesus een verskil kan maak. Maar hy het nooit bedoel dat ek en jy individualisties sal leef, elkeen op sy eie kleid en ons het nou met mekaar niks te doen nie. Inteendeel, ons is deel van die lichaam, waarvan hy die hoof is. Ons hoort by mekaar. Maar nou werk ons as mense ook nie altyd te lekker met mekaar nie. Dis nie net buitekant die kerkie, dis binnekant die kerk, dis binnekant gemeentes. Want nou is daar iets wat gedoen moet word, dan vra die persoon, nou wie werk in hierdie groep? Nee, Jannie en Sannie werk in hierdie groep. Nee, vergeet maar van my, ek werk nie saam met die twee mense nie. Hulle slapdash, hulle doen net soos hulle wil. Jy kan nooit saam met sulke mense werk nie. So ek onttrek my van die groep, ek gaan nie saam met hulle werk nie. Het jy al oor gedink, as die wereld na die gemeente en na die kerk van die Heer Jesus Christus kyk, en hulle sien hierdie onderlinge botsings en hierdie onderlinge skeuring en hierdie een wat beter is as die ander een, watter aantrekkingskrag is daar vir hulle tot die koninkryk van God? Maar daar teenoor, waar gelowige saamwerk, nederig is, waar die direkteur van die maatskappy nie kom bystaan en skollegoed was, daar gaan daar een getuienis uit, en daar word mense se harte en lewens geraak. Die eerste christelike gemeente in Handelinge lees ons, al die gelowiges was eensgesind staan daar, hulle het alles met mekaar gedeel, hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan mekaar uitgedeel volgens elkeen se behoefte, dan staan daar, hulle het elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom van huis tot huis die gemeenskaplike maaltijd geniet, hulle kos met blydskap en eenvoud geniet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind, die Heere het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Kan jy sien? Hier leef mense in Jesus Christus. Hulle getuig vir die Heere, hulle vat hande, daar kom mense tot bekering, hulle word toegevoeg tot die gemeente van die Heere. Ja, sê die skrif, die springkane het die aanvoederie. En ons? Het ons die Vader in die hemel, wat vir ons die 10 gebooie al eeuwe teruggegeet om te sê, so leef koninkrykskinders nie? Is Jesus nie die koning van ons leven nie? Draai nie die welsyn van ons op ons harte nie? Weet jy, een gemeente mag nou nie een enorme groot gemeente wees nie, maar waar een gemeente saamwerk, eensgesind is, daar gebeur daar dinge. Die gemeente van Philadelphia in die boek Openbaring gaan lees een bykie van hulle. Hulle die oop deure wat God gegee het, het hulle gebruik. In Psalm 133 staan hierdie woorde, hoe goed, hoe mooi is dit, as broers eensgesind saam woon. Die vierde, klein dingetjie waarna die Heere ons verwys, is mos nou die ou geitjies. Nou baie keer in die aande sal hulle daar na by jou buitelug sit, en dan sit die waag hulle nou vir al die muskiete en die muggies en wat ook al daar mag arriveer, so dat dit kan eet. Maar hulle is baie broos en jy kan hom met jou hand vang, en gewoonlik as jy hom vang, en val sy sterkie ook sommer af. En dan is die slange en die katte en die honde, as hulle kry, dan bly daar ook nou nie veel van hulle oor nie. So in Palestina het jy ook heel wat geitjies gekry, maar hulle was nie net in die gewone mense se huis, en die skrif sê, hulle was in die koninklike paleis, en daardoor wil die skrif vir ons iets sê. Want nie enige ou kan in die koningse paleis wees nie, daar is een bepaalde protokol. En jy kan nie sommer na die koning toe gaan nie, hulle sal vir jou uitwis, net daar en daar. Hy moet ook sy scepter na jou uitsteek en sê, jy kan nader kom, wat nie noodwendig sou gebeur nie. Maar daar in die paleis is hierdie geitjies, klein, nietige diertjies, want hulle vang die muskiete en die dinge en hulle vervul een sinvolle rol. So wat leer ons? Hulle is baie dapper, hulle is klein, hulle is nietig, hulle is bereid om het te waag, en hulle word toegeëen. Al is ek en jy dalk nie so sterk nie, al is ons dalk baie broos, want die Heere ons roep deur sy gees, sal hy ons bekwaam maak, om uitvoering te gee aan dit waartoe hy ons roep. Moenie die Heere betwyfel, wat weet wat hy in ons inbou, en wat hy vir ons kan gee nie. En weet hy, ons het
dapper christene nodig, mense wat die Here regtig lief het, bereid is om vast te staan in die geloof en te getuig vir Jesus Christus. Onze kinders en jong mense nodig, wat bereid is om te sê, ek behoort aan die Here Jesus Christus. Ek gaan nie saam met die verkeerde dinge nie, wat nie hulle bo anders stel nie, maar getuigend is op die banke van die school, op die sportveld, waar hulle ook al beweeg. Ja, in die wereld soek mense soms wysheid net by die aansienlikes en die meningsvormers in die wereld. En hulle gaan by die kleintjies verby. Ons dink soms God praat net op 'n buitengewone manier. Maar God praat ook in die klein dingetjies. Gaan kyk weer na die mure. Gaan kyk na die dassies, die springkane en die geitjies. Gebruik die kans van jou leven wat jy nou het. Ons weet nie hoe lang ons dit gegin word nie. Werk met volle oorgawe, studeer met volle oorgawe. Soek jou skuiling by die Here. Met sy krag, sê Paulus, is ons tot alles in staat. Werk eensgesind saam. Daar gaan 'n baie duidelik en 'n sterk boodskap in 'n goddelose wêreld uit. As ons eensgesind op pad is, wees manmoedig in die Here, in dit waartoe die Here God jou lei en jou roep en waarvan jy dan oortuig is. Mag ons dan in 'n nuwe week uitgaan en as broers en susters in die Here gaan leef, saam op pad, troostend, dienend, leerend, versterkend, oorwinnend in liefde. Amen. Ons bid saam. Onse God en Hemelse Vader, baie keer stap ons met oogklappe. Ons sien nie raak nie, ons hoor nie. Dikwels gaan die stem by ons verby. Ons is soms eers bewus van die teenwoordigheid. Maar ons sien in hierdie skrifwoord, dat selfs in jou kleinste dingetjies, as ons maar net fyn wil kyk en wil luister, kan ons die teenwoordigheid herken en die stem hoor, maar U het ons nog meer geseën. U het ons die besondere openbaring in Jesus Christus gegee. U het ons die woord gegee, U het ons die sakramente gegee. U spreek met ons, U lei ons deur die Gees, U laat ons nooit uit U hand nie. U sal ons nie prys gee nie. Ons prys U heerlike naam en ons bid dat U deur die Gees ons sal lei om in ons elke dag se lewe diep bewus te wees dat U by ons is. Dat ons U eer en dat ons U wil ernstig neem. Ook in hierdie gemeente om Jesus wil. Amen. As hy weer kom, kom haal hy sy kinders, al sy kinders wat in hom glo om by hom te wees. Ja, ons wag op die Here en ons sing tot sy ere. Ja, hy kom weer verseker om ons te kom haal. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees, sy en bly met u almal.